Ek is Annie Poison, woning by Klein Willem. Ek is gebore 20 Oktober 1947 in Kaapstad. Na 2 maande terug in Klein Willem het my ouers my gebring. Ek is die dogter van Anna en Dirk Coetzee. En ons het hier gewoon van ek ken van kleins af het ek by my ouma en my oupa Martiens en Lena Skeepers groot geword. Omdat my ouma gewerk het in Lambert's Bay. My ma was 'n geskeide vrou, sy is Coetzee getroud. Maar die Coetzee man, Dirk Coetzee is die enigste pa wat ek geken het. En ek sal nooit 'n ander pa bo hom verkies het. Ek het in Klein Willem skool gegaan. Ek het ook in Lambert's Bay skool gegaan. Vandaar is ek na Mamasbury. Daar het ek op hoërskool gewees. En van die hoërskool af weer teruggekom Klein Willem toe om na my ouma te kyk. En toe het ek verpleging opgeneem in Woester. Vertel vir ons hoe Klein Willem destyds gewees het. Klein Willem was 'n baie klein plekkie. Ons het die ligte gehad in ons strate nie. Praat nou van die kleurlinggebied. Ek noem dit die kleurlinggebied, want dit is wat ons genoem het. Die straatjies was die stofstrate. En ons moes ook maar ver gestap het vir winkels. Ons het nie winkels gehad nie. Die enigste winkel in ons gebied was die onder van Dolly Pieters. Hy het 'n winkel gehad en dit was die enigste winkel wat ons in Klein Willem gehad het, ver moet ons af dorp toe gegaan het. Alles was maar baie primitief gewees. En elkeen maar in sy hokkie, kleerlinge in sy kant en die blanke kant. Ons het eintlik gewoond gewees om so te lewe, want sê ek was 'n kind, ek het aangeneem dit moet so wees. Ons het af byvoorbeeld in die dorp gegaan, nou gaan ons kafee toe. Ons was nie toegelaat om in 'n kafee in te stap nie. Ons het by die venstertjie gekoop of by 'n deur. By die een kafee het ons by die venster gekoop, by die ander kafee het ons by 'n winkel, by die kafee se deur het ons ingegaan. En ons mag nie direk in die kafee ingegaan het, ons moes by die deur gestaan het. Nou ek was maar klein geweest en ek het maar gehang aan die venster, maar so is ek dan gehelp by die venster verkope. As jy byvoorbeeld per ongeluk by die deur ingegaan het, dan was jy teruggewys want ons mag dit nie gedoen het nie. Later het dit dan verbeter en toe kon ons ingegaan het tot by die deur en aan die een kant van die toonbank gekoop het. Wat die een venster kafee betref, het ons later toe dit die Smitte se kafee geword het ons 'n deel gehad wat ons kleerlinge dan mag ingegaan het. Daar was mos in daai tyd waar dit die nie blanke kant was en die blanke kant was. Jy mag mos nog nie blanke kant ingegaan het nie. Byvoorbeeld wat vir ons van ons ontneem is, was byvoorbeeld die dam. Dit was ons swemplek, daar het kleerlinge gewoon, die parings was die grootste gedeelte mense wat daar gewoon het. En so het ons ouers ook maar by hulle gaan kuier. Het maar min swart mense gewoon, jy het nou nie eintlik vir hulle gesien nie. Maar ons was nou daai kant toe, maar ons was nie bang vir niemand, was ons bang daar nie, want dit was veilige tyd gewees. Dan was dan by die dam op, was die Young Goodhopes Club, wat ons so noem die hange. Dit was ons plek wat ons kleerlinge gaan kamp het. Saans het ons veral hier by die groot dae, is warm, dan het ons daar by die steilte afgegaan,
met ons waterlemoen, met ons komberse en opgegooi en ons het lekker gekamp daar. Dat was eintlik een van die eerste tye toe dit van ons ontnemers en ons nog nie meer daar kon gegaan het nie. Hier op in die pad, net voor je bij die afloop naar die Jan Goedhofsklip toe, daar was 'n boompie. Daar is nog baie shacks staan na by die boompie. En daar was eintlik ons sitplek geweest. Die boompie moet eintlik 'n monument verklaar word. As ek dit so sal sê, want dit is die plek wat ons jong mense saam gekuier het. Ons almal het daar by mekaar gekom, elkeen op 'n klip, meisie, kerel, daar het ons almal by mekaar gekom en daar het ons saam gekuier. Saam gesing die songs en wat ook al. En daar het ons weer teruggekom na ons huise toe. Daai tyd was 'n baie veilige tyd geweest. Ja, vertel vir ons meer van die dam se lokasie. Hoe was dit daar geweest? Dat was baie lekker. Toe ons al die vir ons vriende daar gaan kuier, daar by Petrus en Willem Parringelhuis aan die Netjele. Ek sien die dam nou nog. Soos hy gestaan het en die huisies, die rye huisies daar. Dan het ons kinders gaan swem in die dam. Dit was veilig, ons het geswem. Ek weet net van een geval van 'n verdrinking daar. Ek weet nie hoe dit gemaak het nie. Maar dit was ook 'n vriend van ons wat daar verdrink het. Hy het later Lammerspruit toe getrek en hy het hier gekom kuier en mense het mos gesê die dam lewe. Ons as kinders kan nou nie baie daarvan praat nie. Maar ons het ook maar nog gehoor uit ons ouers en grootouers se monde. En toe het mense beweer dat die ouetjie bly hy lewe eintlik, want hulle het nooit sy liggaam gekry nie. Iemand het een keer gesê dat hy het geroep na Willem, maar hulle het hom gesien op 'n klip en toe het hy weer verdwyn. Ek kan nie sê dit is so nie, dit is goed wat vir my vertel is. Ons het nou so geswind ons die hele dag en daar was so 'n klipplaat wat so afgewys het en dat ons klim op die klipplaat en dan het ons moet die bokse het ons opgesit en het ons so afgeseil. Ons moes nou kinders, dit was mos nou lekker ontspanning geweest. Die enigste ander aktiwiteit wat ek nou kan onthou was die regatta. Moet ek daarvan praat? Ja. Was nou die regatta wat daar gehou was. Dit was die riesies met die bootjies op die water. En dan het ons ook maar aan die een kant van die rivier het ons ook maar gestaan en ons was ook toegelaat om dit te sien. Dit was ook vir my, ek sal ook sê, dit was vir my goed. Ek sal nou nie op alles neerhalend of wat ook al, ek wil ook nie neerhalend praat nie, maar dit is die lewe wat ons nog geken het. Ons mense het daar gaan visvang. Ek onthou ons buurman Boetadamun Skols. Hy het net sulke lang visse daar gevang. En hy het so 'n vis uit vir ons almal kan kos gegee. Dit was swaar kry daar. Dit was moeilike daar. Ons ouers het byvoorbeeld gewerk. My oupa het gewerk vir 1.10. Maar ons het daai 1.10 uit het ons in die week gelewe. Ek het nou eendag vir my kinders gesê dat ons het Sondag het ons 'n lekker ete gehad. Dit was die hoender uit die jaar dit. Ons ken dit nie meer vandag nie. In die braai aardappel en mamma se houtstoven. En dan die mielierys. Ons het nie rys geëet nie. 'n Mielierys was die rys. Rys was beskou as 'n ryksmankos. Maandag het ons was dit 'n groentedis. Dinsdag is dit 'n groentedis, woensdag. Hier van donderdag af, dat trek het nou strop. En dan het ek onthou, my ouma het byvoorbeeld, ek is 'n ouma kind, soos ek gesê het. Dan het my ouma donderdag was die skinkeltjie gekoop, 'n half kroonsinne.
Dan was dit in die mieliereis gekook. Dit was vir my die lekkerste dis en snaaks genoeg. En toe ek my eerste swangerskap ervaar het, was dit die kos wat ek gelus het. En dit was die kos wat toe my man se tante toe vir my gemaak het om te eet. Vrydag, want papa bring eers namiddag die geeltjie. Vrydag was dit of die broodpap, dit was ou brood, want ons het mos nou bakbrood gehad, dan was dat daarmee broodpap gemaakt en dit het ons geëet. Maar dit was lekker jare. Ons ouers was baie streng, 6 uur namiddag in die somer moet jy inwies. So nie gaan soek die maandpaai en jy het jou pak slaag gekry. Jy mag ook die ene rivier toe gegaan het. Jy het jou pak slaag gekry. Hulle moes geweet het dat julle as rivier toe en julle was ook nie toegelaat om rivier toe te gaan. En hy was dit nie eintlik na die dam toe nie. Dan het ons na Jan Dissels rivier toe gegaan en dan het ons daar geloop swem by Aruna. Die akkerbome. Ek kan nie lekker meer die name onthou, ek is ook 70 al. En dan het ons daar gaan swem. Maar ons mag het nooit gedoen het sonder ons ouers toestemming nie. Ek kan onthou, ek was 'n meisie van 15, 16. Dan het ons onder in die vlei gaan waterlemoen koop, ons maats. Dan het ons reg afgeloop, soos 'n mens nou Oksburg toe gaan. Ja. Daar by die brug af, dan het ons al met die rivier opgeloop. En dan het ons tot ons by Aruna uitgekom het. Dit was lekker. Een van die lekkerste, ons hier is ons nou weer hierdie kant verbykom, maar want ons kom nou by waar die begraafplaas nou is. Daar was die veel goed gehad. Dan kom ons daar en dan het ons by 'n boom gekom, by die boom het ons gaan sit. Ek is jammer om nou die naam te sê, maar die boom was bekend as die poepelboom. Hy was so 'n gebrande boom, maar hy het nou die vorm gehad van iemand se agtersteewe. En het ons daar duimbessies gepluk. En dan het ons met ons duimbessies huis toe gekom. Onze huise was mos maar die riedakhuise. Maar snaaks genoeg baie min het brande plaasgevind. Want dit was toch, ons het gebruik gemaakt van die Primus stove, né? En dat moes nou met die kwassie, met die spirits, wat in die spirits gedoop word, vastgemaakt. En die Primus self was moes nou die olie inge, en dan was dit maar gepompt. Ons mense het die vlees droog gemaakt, want ons het die yskas gehad. Die yskas, ek was al 'n jong meisie, toe ons eers 'n yskas in die huis gehad het, toe was dit ook 'n Primus yskas gewees. Nie 'n Primus, 'n olie yskas. Was dit ook 'n olie yskas gewees. Maar ons kos het nie, ons vleis het nie vrot geraak he. Die vleis het maar hier oor die balke. Binne in die huis en het die vleis daar gehang. En dit is wat ek geken het. En ek het as jong meisie en toe ek skool toe, na ek skool toe gegaan het ek daar in Woeste gaan verpleeg. Ek het teruggekom, ek het in Klein Willem kom verpleeg. My oupa het my soggens afgevat Parkstraat toe met die lantern. En as ek tot 7 uur toe, 13 so doen het tot 7 uur toe, en is in die winter, het my oupa weer vir my daar gaat haal by die hospitaal. Baie lekker. Van die periode in my lewe, kan ek nie kla nie. Die skool was ook daar onder. Die laerskool was daar, die een kant die Afrikaanse skool, die een kant die enige, destijds die enige skool. Meneer Fransman was in my tyd die hoof daar. En dit was net, ons het net geweet, ons moet op ons kant bly. En dit was nie vir ons snaaksie. En soos ek nou hoor, ek hoor baie kere hulle sê, dit moet teruggaan na my kind is jou kind. Jou kind is my kind. Het is nie so nie, dit gebeur hierdie. Het is nie meer so nie. Jy mag nie aan iemand anders 'n kind slaan nie. Maar die tyd
mag ons buurman mag vir ons bakke gee. En as ek net weer kan teruggaan na Haiti toe, of net weer ons kinders kan terugbring, dat hulle kan leer uit die tyd van ons groot mense, daar is nie meer vandag respek van die groep van die kind na die groot mense. Die kinders gee nie om nie. Hulle groet die enetjie. Jy moet vir hulle groet en dan sal hulle vir jou groet. Die manier hoe hulle groet, ons moet op 'n manier gehad het hoe ons die bejaarde groet. Daar was 'n manier van groet. Dis nie hallo nie. Dis 'n middag auntie, middag ouma, naand ouma, môre ouma. Dit was die manier van groet. Vandag groet hulle vir jou, en as dit nogal vir my snaaks, ek sal altyd terugdink aan, want ek was streng groot gemaak, en ek is die spyt daaroor. Kan Auntie nog van die stories onthou wat Auntie se pa of Auntie vertel het of? My oupa en my ouma was baie lief mos man vir die ou storieetjies. Dis mos nou maar jakkals en wolfvoet, ja. En dan die ander stories was mos nou maar stories uit hulle lewe uit. My ouma het vir my vertel dat sy was beskou as die seun in die huis. En dan moes sy, natuurlijk moes nou in die veld gebly. En dan moes sy winkel toe saam met haar pa. Haar pa het weggeraak. Ek dink hy was, ek weet nie hoe noem hulle die mense wat in die boeroorlog gewerk het, of wat ook al nie. Maar hy het net weggeraak. En of hy nou wat aangedraad of wat, maar die een ding was, ek weet nie amnestie of wat so goed nie, maar evenwel, ek ken glad nie die nie. Maar dan moet my ouma moes, as hy nog gekom, dan moes hulle nog aan kos koop het. En my ouma vertel dat sy so met die kriege voor haar gedruk om te kan sien. Die krie was haar oë, om te kan sien in die donkerte. En een aand daar op haar pa nog gekom en haar pa het seker nog wat opgedrink. En toe het haar pa in slaap geraak onder die bos. Het was koud en nat. En my ouma het net besef dat sy sal moet probeer om by die huis uit te kom. Want sy gaan dood daarin van die kou, sy gaan koud kry. En sy probeer loop, en toe maar sy het geweet van die sloot wat hulle moes oorgaan, want sy ken die pad. En sy het haar kierie afgesteek in die sloot, om want sy wil in die sloot geklim het, en toe het sy op 'n slang gedruk. En sy het so al langs die sloot afgeloop. En sy was al onder, waar sy geweet het waar haar oorgang ook is. En toe was sy nog altyd op laaste huise lang. My oupa het 'n storie vertel en dit het vir my seer gemaak het. My sal ook nie so terugkap nie. Maar dit is wat gebeur het. My oupa het vertel dat hy kon nou nie meer onthou of het my ma was en of het my oom was nie. En hy het vertel dat my ouma moes in kraam gaan. En sy was onder pyn en toe moes my oupa vir sy baas gaan sê dat hy sal nie kan kom werk nie, want hy moet nou die ouma gaan haal, wat hy sê, die vrou moes ook gewees het. Hy moet nou die ouma gaan haal, om my ouma te help, want my ouma moet nou 'n baba kry. En toe sê sy baas vir hom, as jy met my praat, dan noem jy nie van jou vrou nie. Dan sê jy vir my, jy moet nou bly, en jy moet die ou vrou kry vir die bevalling, want die ou meid moet 'n kind kry. En dit het die verhaal, my oupa en my ouma het gelag daaroor. En, maar ek as kind, vir my het dit seer gemaak. En dit het my bygebly tot vandag toe.
Dit het vir my bygebly tot vandag toe. Alright, vandag, in vandag se lewe, kan ons langs 'n tafel sit. Ons kan saam 'n koppie tee drink, ons kan saam gesels, maar daar is tog, 'n mens kan nie sê, jy die verlede vergiet nie. Goed, almal het verander. Mense het verander. Maar jy sal tog nog soms by plekke kom wat jy net voel. Die ene is gaaf saam met jou, maar jy kan net voel, ek moet vir my op my plek hou. Dat is die waarheid. Ons het ons trots. Vandag kan ons ook opstaan. En vandag kan ons ook praat oor baie dinge wat vir ons seer maak. Ek kan vandag met die een blanke persoon praat of die een swart persoon praat. En dis niks. En hulle kan vir jou na jou toe kom en jy kan na hulle toe kom en julle gesels lekker en julle kuier saam. Dis niks. Maar destyds, soos ek verstaan, was dit mos nou die apartheid en jy mag nie. Julle mag nie gemeng het nie. So jy moet maar weet waar jy staan. Jy moet jou plek geken het. En dit is op so nood dat ek dink as baie van ons mense wat nog besef dat ons is gaaf en maar ons maar net ons plek in. Ek het by die ou hospitaal gewerk. Dit was ook goed om daar te werk. Ik kan uitsonderings maak. Baie mense, kyk, nou praat ek van, kyk, daar was goed en daar was sleg. Ek kan mense uitsonder, ek kan praat van Dr. Miller. Ek kan praat van Dr. S. Ek kan praat van 'n Dr. Smit wat die was. Ek gaan nie nou nog die ander, het nou later gekom. Maar ek praat nou van die. Maar hulle was nou nie lelik. Hulle was nie lelik met ons nie. Hulle was goed, alhoewel ons kant gehad het en hulle kant gehad het hulle nooit lelik met ons gewees nie. Daar was Suster Kutsi, Rooikop. Sy was streng. Maar ek het nie snaaks gevoel teenoor haar nie. Of apart te staan teenoor haar nie. Ek dink dit het seker al bitter, was het seker nou al in 'n bitter tyd. Dit was vir my goed. En ek het gedink, toe ek uit Woester uitkom, waar ek verpleeg het, toe ek gedink, want ons was amper net 'n klomp kleerlinge by mekaar, en swartes by mekaar, wat daar verpleeg het. En ek het gedink, ek wonder hoe gaan dit nou wees, toe ek nou huis toe kom. En ek gaan nou hier werk, want hier is mos nou blank en nie blank. En ek was aanvanklik bang. Maar nie bang nie, maar versigtig hoe nou, want ek is gewoond met die mense wat ek nou daar gemeng het. Die paar blank, dat was goed. Van die matrone was 'n blanke vrou. En maar toe ek nou hier werk, kom werk, toe het ek baie goed gewerk. Dat was ek het baie goed saam met die blanke susters gewerk. Dat was toen nie vir my snaaks gewees, of hulle was nie snaaks met ons, om saam met hulle te werk. Dat was goed. Ek kan nie sleg van hulle praat nie. En onthou, die tyd was Klein Willem hospitaal, maar 'n baie primitieve plek. Hulle moet ook maar die beste van gemaak het, van die plek waar hulle werk. Maar daar het goeie werk uitgekom. As ek nou kan praat wat van 'n groot hospitaal afgekom het. Ek het van 'n groot hospitaal afgekom, ek het my opleiding, ek het my general het ek in Ibn Donges gedoen, en ek het my aansteeklike siektes en verwelskool gedoen. En dit was ons in my hospitaal waar die opleiding gegee het. En ons kliniek het ons by die kliniek plaaslik gedoen. En dan het hulle genoem distrik. 'n
as jy de strikwerk gaan doen, is wanneer jy uitgaan in die veld, om nou gaan padwerk en die goed te gaan doen. En toe ek mis nou in Klein Willem kom, toe moet ek mis nou weer inval by Klein Willem, né? En ek was nogal 'n bietjie bang oor hoe gaan dit nou wees. En maar dit was goed, dit was net al wat ek nou net kan sê, dit was baie eenvoudig. Maar dat daar van die beste gemaak is, dat kan ek getuig. Dit was goed. Ek kan nie sleg praat van dit nie. Kan nie. Dit was het net die beste, daar was net die beste gedoen vir die patiënte. Daar was nogal nie, dat jy kan sê, maar die suster het nou daar, die blanke persoon voorgetrek nie. Dat was nie so nie. Dat was nie so nie. As hy